Ek lees uit Spreuke 30 verse 1 tot 17. Die woorde van Agur, seun van Jake, 'n belangrike uitspraak. Die man het vir 'n tiel gesê, vir 'n tiel van die kal: Ek is meer dier as mens. Ek het nie die verstand van 'n mens nie. Ek het nie wysheid geleer nie. Ek ken nie die heilige God nie. Wie het na die hemel toe opgegaan en weer afgekom? Wie het die wind in sy twee hande gevat? Wie het die water in 'n doek toegedraai? Wie het die grense van die aarde vasgestel? Wat is sy naam en wat is sy seun se naam, as jy dit weet? Elke belofte van God is betroubaar. Hy beskerm die wat by hom skuil. Moet niks byvoeg by wat hy gesê het nie. Hy sal jou bestraf en jy sal daar staan as 'n leienaar. Net twee dinge vra ek van u. Moet my dit tog nie weier nie, daarna kan ek sterf. Moenie toelaat dat ek vals is en lieg nie. Moet my nie arm maak of ryk nie. Gee my net die kos wat ek nodig het, sodat ek nie te veel het en nie verloon en sê, wie is die Here nie, en sodat ek nie arm word en steel en my God se naam oneer aandoen nie. Moenie 'n slaaf as 'n eienaar beskinder nie. Dalk vervloek die slaaf jou en jy moet die gevolge dra. Daar is 'n soort mens wat sy vader vervloek en vir sy moeder nie 'n goeie woord het nie. 'n Soort mens wat homself as rein beskou, maar van wie die vuilheid nie afgewas is nie. 'n Soort mens wat vol hoogmoed, vol eie waan is. 'n Soort mens wat koelbloedig en wreed is in sy hebsug en wat teer op hulpeloses en armes in die land. Die bloedseier het twee dogters, hulle is G en G. Daar is 3, nee 4, wat nooit genoeg kry nie, wat nooit sê genoeg nie. Die doderyk, die onvervulde begeerte om moeder te word, grond wat nie deurnat is nie, en 'n vuur wat nooit sê genoeg nie. Die oë van 'n man wat met sy vader spot en vir wie dit benede hom is om sy moeder te gehoorsaam, sal uitgepik word deur die kraaie, opgevreet word deur die roofvoëls.